Hierdie week in Bravoer, ons kuier by Margriet Meyer-Rodenberg en haar pragtige gesin. Ek nag meer want hy het al so baie oorsee gereis, maar wat ons probeer elke jaar ten minste een keer ergens lekker gaan. Die styl en voorblad guru van die Kronee vertel ons wat is mooi en wat is stylvol. En dan sing ons saam met Jaco Meyer, 'n nuwe solo stem op die Afrikaanse musiekfront. Dis Bravoer, hierdie Sondag 7:30, net op Kyknet.